Die slag van Bloedrivier het op 16 December 1838 plaasgevind en tot vandag toe herdenk mense Geloftedag op 16 December. Ons gesels vandag oor Geloftedag en die relevantie daarvan met Alana Bailey, adjunkuitvoerende hoof van AfriForum. Alana, baie welkom. Baie dankie, Ernst. Hoekom is Geloftedag nog steeds relevant? Hoekom gaan mense nog na feeste toe? Ek dink het was een baie groot gebeurtenis in die geskiedenis van Afrikaners. Eigenlijk amper as mense het so kan stel die hoogtepunt van die groot trek. En het was een baie unieke gebeurtenis, omdat het samenhang met die geloofde aan God wat plechtig daar afgelees. En ek dink dit gryp baie mense se verbeelding aan. Voor baie mense is dit uit een godsdienst oogpunt ook een verpligting wat op hulle rus as nageslag. En ek dink dit is ook so kern oomblik in die geskiedenis van die Afrikaner, dat het belangrijk is om het te onthou en te herdenk. Nou, dit lyk asof daar die afgelopen paar jare toename was in mense wat na hierdie feeste toe begin gaan. Het so 'n bietjie afgeplat en skielik gaan al hoe meer mense. Hoekom, dink jy, is dit die geval? Ek dink daar is baie redes. Die ene is dat mense besef dat die wêreld daar buite nie meer jou geskiedenis vir jou gaan leer nie. In die skool kry Afrikaanse kinders 'n baie afgewaterde weergawe van Afrikaner geskiedenis. Daar is baie min openbare bijeenkomste wat rondom geskiedenis gaan. Terwyl by hierdie een dag is dit regtig 'n kombinasie van geskiedenis en geloof. En ek dink mense het behoefte daaraan, hulle wil graag weer hulle eie identiteit kan ontdek en meer daaroor te weet te kom en het vier op 'n mooi manier. En aan die ander kant dink ek, daar is ook by mense 'n groter gevoel van dat hulle self graag wil toewy aan God en dat hierdie 'n geleentheid is waar het kan plaasvind. Mense het deur die loop van die geskiedenis gesien dat wanneer die Afrikaner in krisistye is, die bywoning altyd verhoog het van die geloftefeeste. Van die grootstes was om die Anglo-Boereoorlog en om die Twee Wêreldoorloë, waar mense regtig die geleentheid aangegryp het om hulle ook te verootmoedig op die dag. En dan in die derde plek is die feeste ook baie onpolities deesdae. Daar was 'n stadium waar dit regtig politiese bijeenkomste amper was. Hier in die 1970s en 80s is dit dikwels gebruik om regeringsplanne en projekte aan te kondig. En dit het heeltemal weggeval, dit het regtig 'n geleentheid geword waar die sprekers gewoonlik fokus op godsdienst, daar is gewoonlik 'n baie mooi preek en dan ook op die geskiedenis self. Nou, 16 December is ook die dag doelbewus gekies waarop Mkhonto we Sizwe die eerste bom geplant het en daarom is daar nou onder andere as gevolg daarvan besluit dat dit moet nou versoeningsdag wees. Nou, hoe maak 'n mens met daai balans tussen geloftedag en versoeningsdag? Nogal baie interessant, daar is ook 'n gelofte aan die ANC kant afgelê op die 16de Desember. Ek dink dit was in 1901 of 72 waar die ANC gesê het as hulle ooit aan bewind kom sal hulle die dag vier soos wat geloftedag gevier word, maar deur die jare het daai gelofte nou 'n bietjie weggeval. Ek dink 'n mens kan kies waar jy gemaklik voel om die dag deur te bring en as jy dan voel jy wil eerder by 'n versoeningsdag byeenkoms wees, goed en wel, maar mense vir wie die geskiedenis en die gelofte van belang is, sal voortgaan om dit te vier en ek dink mense moet ook daardie ruimte gegun word. Kinders word nie meer soveel geleer van geloftedag in skole en hierdie tipe goed nie, veral nie in die openbare skole. Wat is die verantwoordelikheid? Hoe moet 'n mens daai geskiedenis oordra as dit nie meer vir kinders in skole geleer word nie? Ek dink is baie belangrik dat ouerhuise dit ook moet oordra en soos wat ons nou al reeds doen dat mense aandag gee aan goeie gehalte boeke of videootjies wat die verhaal van die geskiedenis 'n bietjie op 'n kindervriendelike manier oordra aan hulle. Ouers kan daarvan gebruik maak. Ek dink juist by so 'n geleentheid is dit ook ideaal om vir die kinders iets spesiaal aan te bied. By die ou feeste van meer as 100 jaar gelede tot omtrent hier in die 1960s was daar baie oulike byeenkomste op die dag spesifiek vir kinders waar iemand dan 'n kinderpreek sou hou en vir die kinders net die geskiedenis vertel soos 'n verhaal. Miskien is dit tyd dat ons ook weer aan so iets aandag gee by feeste en nie net vir die volwassenes dan nou 'n diens en 'n toespraak aanbied nie. Alana Bailey, baie dankie. Dankie, Ernst.